Dit was die chef. En Quentin. Dis nou vir jou een super rot stukkie mens. Ek is so bly Quentin het ons drie ook genooi. Dit sê net een ding van ons. Ons is verseker alles behalwe losers. Marna? Hi, sorry. Ek sien jou nou eers. Dis nou 'n jammerte dat jy nie ook die naweek daar kon wees nie. Dis 'n pity. My sou eintlik net baie uitgevreet, Marna. Rarig. Nou, Jessica, wat dink julle doen julle? Is jy besimpel of wat? Shit, Marna, chill net. Dit was so dom van ons. Whatever. Los my net uit. Of wat? Jy is en bly nou maar net 'n flippin' pathetic loser. Ek like nie 'n wit gat attitude nie, Marna. Arm gat is soos jy. Doen net wat jy gesê word om te doen. Yes, soos om net jou bek van my af te hou. En jy durf wragtig om jou bek te rek en om my te backchat. Seriously, Marna? Bad move, meisie. Verseker. Vat haar gou. Daar's 'n mens. Is dit genoeg? Wanneer gaan Mawie iets sê? Ma sit net en staar. Dis al maande. Praat net, asseblief. As my eendag gaan praat, laat weet my. Ek gaan leer. Dis toetsreeks. Thank you.
deel weer nie. Onderwijzeres nie. Jy het beslis nie voorberei vir jou toetsreeks nie. Jou punte tot dusver, om nie die minste daarvan te sê nie, is vrot. Weet jy van? Wil jy sê jou sokkies baie vinnig moet optrek, anders gaan jy nie deur hierdie jaar kom nie. Ek sal plan maak hiervoor. Dit klink rarig nie asof jy wil nie. En jou lip? Wat het al gebeur? Dis maar niks. Alles is van. Ek sal plan maak hiervoor. Dan ek kom. Marna, jy moet praat as daar iets is. Praat ook niks. Mens praat net en doet deur 'n vas. Almal wil so graag luister, maar niemand doen ook iets nie. Marna! Ek is vroeg by die huis, ma. Ek voel nie lekker nie. Hy het my huis toegestuur. Hoor, ma. Hoor, ma, wat ek sê. Pa is dood, ma. My suster is ook dood. Dis verby. Wat gebeur het, het gebeur. Dit was net 'n flipper ongeluk, ma. Praat net, asseblief, ma. Sê net flippin iets. Ek kan dit nie meer vat nie, ma. Ek koop nie. Ma, los my net en ek moet alleen deur alles suffer. Kyk hoe lyk ek. Ma, sien dit en sê niks. Niks. Ek's net 'n flippin kind, ma. Sê net iets. Dis al wat ek vra. Thank you.
ons moet gauw by tannie Maggie stop. Moet ons regtig? Die vrou het niks, sis. Arme vrou is verlam en praat glo nie 'n woord nie. Haar dogter sorg vir haar. Die kind is maar net 15 jaar oud. Doen alles om dinge aan die gang te hou. Dit klink hektiek. Waar is almal wat dan na die tannie moet kyk? Hoe koop die arme girl? Ek weet nie, sis. Haar pa en suster is in die ongeluk dood. Opslag. Maggie het blykbaar bestuur. Nou is dit net sy en haar dogter. Na die ongeluk praat sy niks. Sy sit net en staar. Verlam in haar bene. Hoe die arme kind dit reg kry om met alles te koop, weet ek nie. Finansieel gaan dit beroerd. Shame, ma. Arme girl. Ek kan net dink dis flipper moeilik. Hoe doen sy dit? Ek weet nie, sis. Die kind suffer. Maar ja, sy is 'n klein wonderwerkie. Ons is hier. Kom saam. Daar kan jy die dogter ook somme ontmoet. Soms judge ons mense op grond van wat ons sien. Eintlik weet ons niks van ander mense af nie. Agter toe deure lê daar onbekende verhale. Almal gee voor dat alles fyn is. Ek moes met my eie oë sien watter moeilike lewe Marna leef. Agter haar toe deure is daar meer swaarkry en hartseer as wat ek ooit sou kan hanteer. Ek is die een wat haar amper oor haar afgrond gestamp het. Die een wat die bietjie lewe wat sy het nog verder uit haar wou druk. Wat se tipe mens is ek dan? Daar is miljoene lewens agter toe deure. Daar is miljoene kinders wat voor 'n afgrond staan. Awesome kinders, vasgevang in vrees en desperaatheid. Dit kos net een woordjie, een boodskap, een daad van wreedheid. Een ligte stootjie teen 'n emosie vas en dan val hulle. Ek wil eerder 'n lig wees, 'n hand wat stikkende siele kan ophelp. Been waiting for some life and winds to fly. There's someone who hears your prayers. There's someone who really cares. Let him take your hand and show you the way. He will show you what it is to really love. He'll give you strength. To the water, Lord, thirsty and dry, where you can drink and just cry, comfort in your suffering, feel the joy that he will bring. He's a lover, he's your friend, no more lies and no pretend. Do you know that you are made to be come to fill that empty space you have inside. He's the one that hears your prayers. He's the one that really cares. He's the lover you've been waiting for so long. He will show you. To the water, all are thirsty and dry.
to me.